Split julle eens terug. En hierdie gelykenis handel oor die uitgebreide, kwantitatiewe groei van die koninkryk van goddelike genade, die kerk. Weet jy, die kerk, in die geskiedenis waarna ons gaan kyk, begin op 'n klein skaaltjie, maar dit word universeel. Die mosterdsaadjie gaan universeel word. Dit is 'n pragtige boodskap, gelykenis wat Jesus gegee het. Terwyl ons tyd met die gelykenisse van Jesus deurbring, word ons uitgenooi om ons eie lewens en gesindhede te ondersoek. Dit is soos 'n kar wat kort gediens moet word. Hy weeg ons op met die omstandighede van die burgerskap waarheen hy ons nooi om deel te wees. Burgerskap, kom. Mag die gelykenisse ons aanmoedig en uitdaag om veranderinge ten goeie in ons lewens te maak. Hy het nog 'n gelykenis aan hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemel is soos 'n mosterdsaadjie. Het jy al 'n mosterdsaadjie gesien? Wat iemand gevat en in sy land geplant het. Dit is die kleinste van al die soorte saad, maar as dit uitgegroei het, is dit groter as die tuinplante en word dit 'n boom, sodat die voëls in sy takke kan nes maak. Dit is so mooi. Jesus is 'n briljante didaskalos, onderwyser. Onder die skare wat na Jesus geluister het, was baie fariseërs. Hulle het hom gedurig verpes. Die disippels het moeg geword vir hulle. Met minagting het hulle na die ou paar mensies gekyk, wat hom as die Messias aanvaar het. En die disippels was jong laities gewees. Sandale het nie so goed gelyk nie. Nou lees Jesus hulle gedagtes. Hulle het hulle self afgevra hoe hierdie beskeie leermeester Israel tot 'n universele mondheid kon verhef. Vergeet dit, sal dit nooit regkry nie. Hoe sou hy sonder rykdom, kyk sy klere man, kyk sy volgelinge se klere, mag of aansien die nuwe koninkryk tot stand bring? Hy het geen adresie by ons nie. Vergeet dit. Jesus het hulle gedagtes gelees. Ek hou van hierdie verhaal. En hulle geantwoord, die kiem in die saad groei deur lewensbeginsel wat God daarin geplaas het. Sy ontwikkeling is nie van menslike krag afhanklik nie. So ook die koninkryk van Jesus. Dit is 'n nuwe skepping. Die beginsel van ontwikkeling verskil van die aardse koninkryke. Hulle heers met geweld en bou hulle politieke mag deur hulle militêre slaankrag. Jy, kom ons gooi 'n paar bomme op hulle. Maar die stigter van die nuwe koninkryk is 'n prins van vrede. Wat 'n verskil, en hulle luister na hierdie preek. Die Heilige Gees stel aardse koninkryke met verskeurende diere voor. Jy kan dit in die boek Openbaring lees. Maar Jesus is die lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem. En sy regering word daar nie van mag gebruik gemaak om mense te dwing om iets te doen nie. Die Jode het na die koninkryk van God uitgesien as een van wat op dieselfde beginsels as die koninkryke van die aarde geskoei is. Ons wil so wees. Om geregtigheid te promoveer en te vestig, het hulle van eksterne materiaals gebruik gemaak. Maar Jesus het met 'n ander beginsel gekom waarmee die vyand verslaan kon word. As jy die vyand verslaan wil hê, luister na hierdie gelykenis.
die saadjie van waarheid en geregtigheid in die mense harte kom plant, hulle word dit nie toelaat nie, het hy wapens gehad om die mag van dwaalleer en sonde te breek. Jesus was revolutionêr in sy prediking. Waar Jesus hierdie gelykenis geleer het, was die mosterdplant bokant die gras en ander gewasse sigbaar. Terwyl hy preek, toe sien hulle dit. Hulle takke het liggies in die windjie gewuif. Voëls het van tak tot tak gevlieg en tussen die blare gesing. Tog was die saad waaruit hierdie mosterdstruike gespruit het, onder die kleinste van alle soorte saad. Klein, daar is die ander saad so klein nie. Eers het daar 'n tengerspruitjie opgestoot. Jy kan dit gesien het. Maar hy was sommer 'n pure man wat tot sy volle lengte en krag gegroei het. Hey, Fariseërs, hier kom 'n boodskap. Dis hoe die koninkryk van Christus in die begin gelyk het. Nederig en onbelangrik. In vergelyking met die aardse koninkryke het dit soos 'n mosterdsaadjie gelyk en die Fariseërs dink, ek het niks van hierdie ding kom nie. Die regeerders van die wêreld het Jesus se aanspraak as koning met veragting en bespotting verwerp. Vies jy, man? Mosterdsaadjie. Tog het die kragtige waarhede wat sy volgelinge ontvang het, goddelike lewe besit. Het jy dit? Die evangelie saad het soos blits gegroei en sy invloed was universeel. Hulle kon dit nie glo nie. Toe Jesus hierdie gelykenis gegee het, was net 'n paar arm Galileërs wat die koninkryk voorgestel het. Hulle armoede en getalle is oor en oor gebruik om mense te ontmoedig, om nie by hierdie eenvoudige, dommerige vissermanne aan te sluit, wat Jesus gevolg het, die bly weg. Hierdie ding gaan doodloop. Maar die mosterdsaad het gegroei en sy takke oor die hele wêreld versprei. Moenie die dag van klein dingetjies onderskat nie, sê Sagaria 4 vir ons. Want die aardse koninkryke, wie se glorie destyds mense met bewondering gevul het, sou val. En het het geval. So die koninkryk van Christus as kragtige en verrykende mag bly staan. Die werk van genade in ons harte is in die begin baie klein. 'n Woord word gespreek, 'n lig begin in die hart te brand. Invloed word ervaar en nuwe geestelike ontwaking begin. Dis resultate as die evangelie van die mosterdsaadjie in ons harte geplant word, kan nie gemeet word nie. Moenie klein dingetjies veronagsaam nie. Die digter sê, little drops of water, little grains of sand, makes the mighty ocean, makes the mighty land. Die groei van Christus se koninkryk word nie net deur die mosterdsaad geïllustreer nie. In elke stadium van groei word die ondervinding van die gelykenis herhaal. In elke geslag het God 'n spesiale waarheid en 'n spesiale werk vir sy kerk. Dit word net groter en mooier en dit vermeerder. Die waarheid wat vir die wêreld se wyse en slimmes verborge is, word aan die kinderlike en nederige geopenbaar. Dit vra vir die selfverloning om die geestelike oorlog te wen. Hoe wen ek 'n oorlog? Selfverloning. Die versoeking is hier. Verloon jouself. En jy's 'n wenner. In die begin was daar min geestelike mosterdsaad soltate. Ou paartjies. Dink maar aan die eerste evangeliste wat Europa besoek het. Hoe onindrukwekkend het die sending van Paulus en Silas, die twee tentmakers, gelyk, toe hulle saam met hulle metgeselle per skip na Troas, na Filippi geseil het. Die twee ouens,
in Europa die boodskap aangeneem. Elke keer as ek in Istanbul is, aan die een kant sien jy net moslims, godsdienst, sinnebeelde. Aan die ander kant is daar niks as kerke. En hier het geweet dat die vrugbaarheid lê in Europa, nie in Asië nie. Kyk na Paulus in boeie terwyl hy Jesus in die vestings van die keisers verkondig. Sê tog daar staan nou Paulus in die prentjie. Kyk na klein groepie slawe en arme mense in die konflik met Rome. Kyk na Martin Luther waar hy stand teen die magtige kerk van Rome inneem en sy 93 stellings teen die kerk deur vasspyker. Ek was daar waar dit gebeur het. Kyk hoe staan hy op God se woord teen keiser en paus met die verklaring: hier staan ek. Ek kan nie anders nie, maar God my helper wees. En hy skud die Romeinse Katolieke kerk, hy magtige kerk wat die wêreld regeer het, tot in sy fondamente. Kyk na John Wesley. Ek het sy museum besoek, so inspirerend, waar hy Christus se geregtigheid in 'n tyd van vormgodsdiens, oorspel en ongeloof verkondig. Iemand met 'n las vir die heidene brand om God se boodskap aan hulle te verkondig. Luister na hierdie snedige opmerking. Sit maar, jong man. Wanneer God die heidene wil bekeer, sal hy dit doen sonder jou en my hulp. Die vername leiers van ons dag, mense met godsdienstige insig, verkondig die roem van hulle wat eeue gelede die saad van waarheid gesaai het. Vir sommige is selfs standbeelde opgerig, Wesley, Luther. Moenie die dag van klein dingetjies in jou lewe verag nie. Dis 'n klein stemmetjie met jou praat. Jy het miskien 'n klein mosterdsaadjie geplant wat later gaan opkom. Laat die Here toe om mosterdsaadjies in jou hart te saai. En doen dit met mense om jou. Die ou opmerking word herhaal. Ons weet dat God met Moses gepraat het. Christus in die boodskap wat hy stuur. Maar hierdie man, ons weet nie waarvan hy kom nie. Moet julle nie hom steur nie. In die verlede is spesiale waarhede vir ons dag ontdek en verkondig. Nie soseer deur beroemde teoloë nie, maar deur toegewyde Bybelstudente sonder teologiese opleiding. Hulle het eenvoudig met die woord van die Here bestudeer, geglo en uitgeleef. Autodidakte, hulle het hulle self geleer. Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, die Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Hang Jesus aan, drink sy woorde op en die wêreld gaan verander. Wat vir die wêreld die onsin van God is groter wysheid as die wysheid van mense. En wat vir die wêreld die swakheid van God is groter krag as die krag van mense. Dink maar net, broers, aan wat julle was, toe julle geroep is. Volgens die opvatting van mense was daar nie baie geleerdes. Julle het nie eens matriek gehad nie. Of baie invloedryk is, of baie mense van aansien onder julle nie. Maar, kyk wat het gebeur. Lees die boek Handelinge. En tog, wat vir die wêreld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam. Wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam. En wat vir die wêreld sonder aansien of betekenis is, ja, wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is
tot niet te maak. Voor God het geen mens dus iets om op te roem nie. Grootheidswaan, pas op. Aan God is dit te danke dat julle met Christus Jesus verenig is. Hy het vir ons geword wysheid. Wat van God kom, soek jy wysheid, kry dit by Jesus. Die vryspraak, soek jy verlossing, dit is by hom. Die heiliging, soek jy heiliging, dit is by hom. Daarom staan daar geskrywe, die wat wil roem, moet in die Here roem. Ek en jy het niks om oor te roem nie. Maar as ons Jesus verkondig, dan roem ons aan hom. Wat my betref, broers, toe ek na julle toe gekom het, om die geheimenisvolle waarheid van God aan julle te verkondig, het ek nie met hoë woorde of groot geleerdheid gekom nie. Ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat as oor Jesus, as die Christus, en wel oor hom as die gekruisigde. Ek staan by die Areopagus waar Paulus met groot geleerdheid gepraat het. En in my verbeelding sien hy hoe hy na Korintiërs toe stap. En hy sê vir hierdie ding. Hy sê, ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat nie as oor Jesus Christus, die gekruisigde. Dit is die grootste wetenskap. Dit verbreed jou denke. Bewus van my swakheid en met groot angs en huiwering het ek na julle toe gekom. Die boodskap wat ek verkondig het julle oortuig. Nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Gees. Dus is julle geloof nie op die wysheid van mense gegrond nie, maar op die krag van God. Ons moet meer na Jesus toe beweeg, meer na sy woord toe beweeg. Ook in hierdie eindtyd sal die gelykenis van die mosterdsaad onmiskenbaar en triomfantlik vervul word. Wat daai tyd gebeur is 'n tipe van die antitipe wat nou gaan gebeur. Die klein saadjie sal 'n boom word. Die laaste waarskuwingsboodskap van genade sal na alle nasies en stamme en tale gaan, om 'n volk uit die heidene vir sy naam te neem. En die aarde sal deur sy heerlikheid verlig word. Laat die heilige in jou lewe toe, om jou mosterdsaadjie te laat groei. Volgende keer, die gelykenis van die onkruid. Liefdevolle Vader, dankie dat U met 'n mosterdsaadjie 'n preek afgesteek het lank gelede, toe mense geskimp het. En dat die wêreld nou meer en meer gevul word met die boodskap van Jesus se verlossing. Doen dit ook aan ons asseblief. In Jesus naam.